My ouma het haar hele lewe lank geglo as jy te vinnig op 'n orrel speel gaan hy op een of ander stadium opstyg. Daar's eenvoudig te veel pype en wind. Maak nie saak hoe groot die kerk of wat die geleentheid is, is hy so ver as moontlik gesit. Trouwens was die ergste vir alles die orrel naby die preekstoel was. Daai breukie dobbel met haar lewe het sy dan gesê. Eindste sê haar vriendinne en dink sy praat oor die huwelik. Die dag toe my ouma uitvind ek het begin met orrel lesse, moes my oupa stil maak met sy brandewyn saktoek. Op die ouend moes ek haar beloof ek sal nooit gaan orrel oefen sonder 'n slaapsak en 'n broodjie nie. Net nou lig daai ding sê sy. Jy weet nie wanneer jy jou weer los nie. Orrel speel is toe glad nie soveel pret soos wat ek gedink het nie. Ure in die kerk, altyd met toe bene en ewig met plat skoene. Tot vandag toe verstaan ek die smart van 'n non. Maar daai tyd was 'n orrelis net so gesog soos 'n tandarts. Ek was vasbeslote om myself te bekwam. 10 jaar later, soos wat Sondag Vlek en TV begin om die bywoning te knou, besluit ek dis nou genoeg. My talent verdien meer as Lia aandiens. Ek hou op orrel speel, opsoek my rykdom agter 'n mikrofoon. Kom jare nie na by orrelie tot my ma my die een oggend wakker bel. Soos wat sy praat, sê sy kan sy die ramp sien aankom. Hulle sing al 3 weke sonder begeleiding, nie eers in 'n gevangenis is dit aangenaam nie. En het lyk jy of Ina se voete gaan regkom, sy het mos loop tennis speel voor die verbande af is. En onthou ek vir Ronda, die was 2 jaar voor my in matriek, het mos vreselik presteer met karate. Mens het maar gewonder oor haar neiging, sy sê asof jy lipstiek in haar kabel gaan raakloop. Maar nou staan sy skielik op trou uit die bloute. Sy my ouers is so verlig is in trane as jy net groet. Die troue is nou Saterdag oor 'n week. Hulle begin 2 dae voor die tyd al met die blomme, sê my ma. Sy het baie stylvolle storie. Alles is duif grys tot die potte word gesprei. Nou staan nie 'n orrelis nie. Moet die stomme vrou nou soos 'n boeddhis die kerk in stilte binne sluip? En ek ken mos die troumas. Waarvoor is talent as jy nie ander se nood kan raak sien nie? Daai tyd is ek al jare lank klaar met gunstes en gawes, maar vir my ma sê jy nooit nee nie, anders bel sy weer. So, en orrel speel is net soos fietsry, behalwe vir die toe bene vergeet jy dit nooit nie. Die aand voor die troue oefen ek in die kerk met Ronda. Sy loop soos 'n tromp op 1 tree per noot. Volgende oggend staan en rook ek en die predikant agter die kerk. Toe 'n baie groot vierkantige man met 'n grys pak voor my kom staan. Jy kan sien hy het die hele nag opgegooi. My naam is Louis, sê hy, ek trou vandag. Kan jy 'n bietjie stadiger speel? Ek sê met wie? Hy sê, man, die troumars, ek het net 'n tydjie nodig. Hy hou so vas teen die muur. Toe slinger hy om die hoek. Het jy nog 'n sigaret, sê die predikant, ek kan hierdie gewag nie vat nie. Ek het die leraar net brand gesteek, toe verskyn 'n baie lang man langs my. Hy is so lank, hy staan met 'n boog. Hy is grys in die oë, grys in die gelaat, en jy kan sien grys in die gemoed. In sy hand is 'n kamera. Ek het baie gesukkel om hierdie troue te kry, sê hy. Die bruide praat onder mekaar. Die vorige paar was bietjie onduidelik. Mens kry ook nie gefokus as hulle net daai paadjie so afhardloop. Kan jy daai dinge bietjie stadiger vat? Ek sê ek speel al klaar stadig. Jy kan hom baie stadiger vat, sê die man. Ja, sê die predikant, vat hom stadig. Ek sny aan die preek. Is jou sigarette nou op? Ek sê, u rook dan baie. Man, sê die predikant, u staan vir ui. Dis mos wat ons kry hier vandag, 'n appel en 'n ei. Gee my sommer 'n klomp, ek haat hierdie gewag. Ek besluit dis tyd dat ek die trap klim orrel toe en loop om die hoek. Voor die deur staan 'n ou vrou met 'n grys handsak teen haar maag. Het jy 'n partytjie aan, sê sy. Nee, sê ek. Julle speel mos hy troumas asof dit lekkerder is op 'n ander plek, sê sy. Hier's 'n klomp van ons oues vandag, dis vir ons 'n groot oomblik. Ons kom nie meer aldag in die kerkie, Sondag vat hulle kollekte, so ons bly weg. Dis nou net trou en doop, en ons word ook nie meer aldag genooi nie, hulle weet ons steel. Dis vir ons 'n baie groot oomblik as hy bruid en hy paadjie afkom.
dan dink ons aan ons jeug en ons eerste keer. Ek is al 20 jaar alleen, vanaand vat hy vir haar bykie in die blom, dat is ek nie meer welkom, he. Dis al wat ons het, kan jy die ding stadiger speel? Ek sê, ek speel al baie stadig. Jy kan nog baie stadiger sê, sê hulle met dank Johannes in jou sak. Sy loop om die hoek, ek klim die trap orrel toe, trek my plat skoene aan en kyk in die spieelkie. Ver achter in die kerk waar die koster vir my. Ek druk die eerste noot. In die deur verskyn twee van Ronda se karate vriendinne. Hulle is in duifgrys satijn. Hulle bult hulle spiere in G3. Ek tel tot by 10, toe speel ek die volgende noot. In die foyer verskyn Ronda. Sy is van kop tot tone oortrek in duifgrys valle. Sy lyk soos die gedagtes van 'n weerwolf. Arme Loos, dink ek, ek tel tot by 20, toe speel ek die volgende noot. Teen die tyd dat sy verby die eerste bank is, het van die mense al buite gaan water drink. Van die ouwe het begin rondvra vir pepermente. Maar ek laat my nie aanjaag, ek speel soos hulle my gevra het. Ek speel al die predikant 'n paar keer uitglip vir 'n sigaret. Die vrou skree, hoe kon jy in iemand hartklap? Die fotograaf moet apteek toe ry vir nog film. Ek speel dat wonde oopgekrap en vrae gevra word en twee veraf niggies se jarelange twis met die vuis beëindig. 2 uur daai middag toe staan Ronda en die twee grys Amazones voor die preekstoel. Louis lig haar sluier, water ryg sy. Ek gaan gou kry, sê hy. Hy's uit by die deur. Speel nog iets, sê die predikant, maar my arms is te lam. Ons sit in doodse stilte. Ons hoor hoe pak die ouwe kos in langsaan in die saal. Ons hoor hoe huil Ronda se ouwers en ons hoor hoe speel hy predikant met sy luiter. Louis kom toe nooit weer terug nie. Ons kon nie 'n kar hoor nie, hy het sommer gestap. Baie mense sê dit was oor al die grys, dit was onvanpas. Anders sê dit was net te warm. Party sê die families kom mekaar in elk geval nie vat nie. Anders sê hulle moes in elk geval nie trou nie, hulle was te lank op hulle eie. Ek dink, was die trou maar, was te stadig.